Goeiemôre maats, ek hoop dit gaan vandag goed met julle. Luister, ons gaan vandag praat oor die volgende ding en dit is wonderwerke. As jy in die Bybel gaan lees in Lukas 1 vers 37, dan word hierdie stukkie daar gesê. Niks is vir God onmoontlik nie. En dit is 'n wonderlike ding. Ons hemelse Vader, God wat vir jou en vir my gemaak het, sê die Bybel, leer die Bybel ons, dat vir God is niks onmoontlik nie. Hy kan alles doen. Hy kan wonderlike groot dinge doen. Hy kan dinge doen wat ek en jy nie eers kan dink om te doen nie. Nou God sorg vir ons en God sorg vir jou waar jy ook al gaan. Of jy nou skool toe gaan en of jy vir 'n vriend gaan kuier, of jy op 'n kamp gaan en of jy by die see gaan vakansie hou, of as jy net daar by die huis is, oral waar jy kan gaan, daar is God en God sorg vir elke een van ons. Hy sorg vir jou en hy sorg vir my. God sorg vir al sy mense en hy doen dit die hele liewe tyd. God kan ook enige ding doen, want hy is so groot en hy is so wonderlik. Nou, ons gaan nou na 'n storie luister waar ons hoor hoe groot God is, wat so wonderwerke God kan doen en wat hy gedoen het vir sy mense, vir die volk Israel. Moses was so bly nadat God hulle gehelp het, hierdie wonderwerk vir hulle gedoen het, dat hy 'n lied gesing het. En ek wil vir julle 'n stukkie lees van daardie lied. As julle gaan soek in die Bybel, gaan soek in Exodus 15 vers 11. En dan staan hierdie gedeelte van Moses se lied, staan dan daar. Hy sê, wie van die gode is soos u, Here? Wie is soos u, so hoog geëer en heilig? In lofsang word u vereer, bewerker van wonderdade. Wow! So Moses sê, God kan wonderdade doen. Hy doen wonderlike dinge en hy maak 'n groot verskil in ons lewens elke liewe dag. Nou kom ons raak rustig en ons luister na die storie soos wat Tannie Marinta dit vir ons vertel. Hallo met jou. Hallo Tannie Marinta, dit gaan goed en self. Baie goed, dankie. Sê vir my, het jy al ooit in jou lewe verdwaal? Ja, Tannie, ek het al baie verdwaal. En toe, wat gebeur toe? Oh, ek het op plekke beland en nie geweet hoe om terug huis toe te gaan. Dit is baie erg, nee. Het jy al ooit probeer weggloop van huis? Nee. Gelukkig, weet jy waarvan ek vandag vir julle gaan vertel? Ek gaan vir julle 'n storie lees oor die Israeliete wat eintlik weggeloop het. Ja, reg. Maar God het gesê hulle mag wegloop. Is dit nie wonderlik nie? Wow, dis wonderlik. Ja, en toe kom hulle by 'n plek en toe is daar amper 'n groot probleem en toe kom God en ons wonderwerk. Wat maak dat hulle nie heeltemal verdwaal. Dis wonderlik. Ek wil dit hoor. Kom ek vertel vir jou die storie. Dis in die Bybel, nê? Die Here wys die pad aan. Die Israeliete was toe baie opgewonde toe hulle uit Egipte getrek het. En God het gesê hulle moet trek, nê? So hulle het alles reg gedoen. Want uiteindelik was hulle vry van die Egiptenare wat hulle so hard laat werk het en hulle so verskriklik sleg behandel het. Moses was hulle leier en met hom was hulle nou uiteindelik op pad na die land toe wat die Here aan hulle beloof het. Die ene wat hy 100 jaar gelede vir Abraham al gesê het, as hy hom volg, is dit die pad wat hulle kan loop. Maar hoe sou hulle die pad na die beloofde land Kanaan kry? Want om hulle was daar net 'n verskriklike woestyn. En daar was nie paaie om te volg nie. En daar was nie padtekens nie. Dit maak dit erg as daar nie padtekens is nie, nê? Dis waar, ja. Die Here het aan Moses gesê dat hulle nie die kortste pad na Kanaan toe moet volg nie. Want daar was oral grenswagte. En die Here wou nie gehad het sy mense moes so gou na hulle vertrek in 'n geveg betrokke raak nie. Hy het toe beplan om hulle met 'n lang pad te laat trek. En hy sal vir hulle die pad wys. Die Here het voor die Israeliete getrek. En hier is die eerste wonderwerk. Want in die dag was daar 'n wolkkolom wat vir hulle die pad gewys het. En in die nag 'n vuurkolom. Het jy al vuur gesien in die nag, Lenny? Dis baie mooi. Nou, as die wolk of die vuurkolom beweeg het,
dan het die mense gevolg. En als dit gestop het, het die Israeliete geweet, nou is dit tyd om dit uit te span, en te rus, totdat die kolom weer begin beweeg. So kon die mense dag en nacht trek, want die Here het hulle die hele tyd gelei. Nou, wat het hier toe gebeur? Ja, ek wonder wat het gebeur. Onthou, hulle was in Egypte, en die koning het ons eindelijk vir Moses gesê, hulle moet trek, maar toe hulle nou weg is, o, aarde, kom ons kyk wat gebeur toe. Want wat het hulle gedoen dan? Hulle het vir hom gewerk. Ja. So in sy paleis in Egypte, het die koning toe baie spyt gekry, dat hy die Israeliete laat trek. Waarom het ek daar die Israelitiese slawe laat gaan? Hy het eindelijk vergeet van al die vreselike pla wat hom uiteindelijk gedwing het om hulle te laat gaan. Want nou is daar ewerskielik nie meer genoeg slawe om al die harde werk te doen, en hulle kon nie meer sy geboue vir hom gebou. En toe gee hy opdrag dat sy soldate hulle perde en waans gereed kry om die Israeliete te gaan soek. Hulle sal vinnig deur die woestyn kon ry en gou die mense met hulle kinders en al hulle diere inhaal. En dan kon hulle die Israeliete allemaal weer terugbring na Egypte. Die Israeliete het nou by die Rietsee kamp opgeslaan. Voor hulle was daar net water. En om hulle die woestyn. En skielik het iemand waarskuwend geskree, dat hy een stomboek op die verre horizon sien. Wie was dit hy? Die strijdwaans van Egypte wat op pad was. Sou jy bang gewees het, Lenny? Ja, by die tweede farao. Ja. Angst en paniek het in die kamp losgebars en die mense het om Moses gehuil. Waarom het jy ons die ene in Egypte gelos? Ons gaan nou in die woestijn sterf. Dis alles jou skuld. Moenie bang wees nie, sê Moses. Wees stil en bly kalm. Die Here sal ons van die Egiptenare red. Maar die Egiptenare het al hoe vinniger nader gekom. Die enigste ontsnaproute was vorentoe en voor hulle die see gelê. Hulle was vas. Dink jy ook so, Lenny? Ek dink so, ja. Toe, sê die Here vir Moses. Sê die mense moet kalm bly en sonder vrees vorentoe loop. Ek gaan my mense red en vir die Egiptenare wys dat ek God is. Al wat jy moet doen is om jou kierie oor die see te hou, want dan sal daar 'n wonderwerk gebeur. Dis wonderlik dat God dit kan sê, nee. Wonder, ek hou daarvan, baie. Kom ons kyk wat gebeur toe. Moses het gedoen wat die Here gesê het, en hy het sy kierie hoog oor die see gelig. En daar het 'n sterk oostewind opgesteek, en die water oopgekloof, sodat daar 'n pad deur die see was. Wow! Terselfde tyd het die Here se wolkkolom nou agter die Israeliete ingeskuif, sodat die naderende Egiptenare hulle nie kon sien. In die nag weer het die vuurkolom genoeg lig gegee om die Israeliete deur die see te lei. Die mense het inderhaas baie vinnig al hulle kinders en diere bymekaar gemaak en hulle het op droë grond deur die see geloop. Heel nag lank het hulle deur die see geloop. In hierdie tyd was die Egiptiese strijdwaans byna op hulle hakke. Maar die waanse wiele het vasgeval. En hulle het besef, God veg vir die Israeliete en nie vir hulle nie. Die volgende oggend was die laaste Israeliete aan die ander kant van die see. Hou jou kierie weer oor die see, sê die Here aan Moses. Toe hy dit doen, het die water weer teruggevloei. En wat het van die Egiptenare geword? Ek dink dat het allemaal verdrink. Hulle het verdrink, maats.
Julle sal dit nooit weer sien, beloof Moses die mense van Israel. Allemaal was gelukkig en verlig, want die Here het hulle gered. Moses het begin sing, hoor hierdie mooie lied. Ek wil tot eer van die Here sing, omdat hy hoog en verhewe is. Paard en strydwa het hy in die see ingeslinger. Die Here is my krag en my beskerming. Hy het tot my beskerming gekom. Miriam, weet jy wie is Miriam? Nee, dan wie is dat? Miriam was Moses' sissie. En sy het 'n tamboerijn gebring. 'N Tamboerijn is ons daai ding wat jy so kan slaan met die klokkies. Ne? En sy het met hom begin speel en sy het gesê, sing tot eer van die Here omdat hy hoog verhewe is. Paard en ruiter het hy in die see geslinger. Almal het gesing tot eer van die Here. Wat hulle vir ewig van die Egiptenare gered het. Sjoe maats, dis 'n wonderlike story. Het julle gehoor hoe wonderbaarlik en groot is God? Dis daarom fantasties om te weet, dat God daai tyd daai Egiptenare in die water wat verdrink het, maar sy eie volk het hy veilig op droë grond deur hierdie groot see gevat. Nou goed julle, kom ons kyk 'n bietjie daarna. Ons weet dat Moses het vir God geluister en hy die volk gevat uit die land van Egipte uit laat wegtrek op pad na die beloofde land en hulle kom toe by hierdie groot see. En by hierdie groot see moes hulle deurgaan, maar daar was nie plek nie. En die Israeliete was bekommerd, hulle het gewonder wat gaan nou gebeur. Maar weet julle wat, God het vir hulle gesorg. God het geweet dat die Egiptenare hulle agtervolg. En God het in 'n groot rookwolk of in 'n groot wolk het hy agter hulle gebly, sodat die Egiptenare nie kon sien waar hulle is nie. En toe hulle by die see kom, het God vir Moses gesê, Moses, lig jou hand op. En wat het gebeur? God stuur toe 'n sterk wind, en daardie wind het die water uit mekaar uitgedruk. En toe kon die Israeliete dwars deur die see loop, op droë grond. En net daarna, toe die Egiptenare daardie selfe pad wil gebruik, toe maak God daardie water weer toe. En daar is die hele weermag van die Egiptiese koning sommer heeltemal weg. Nou, weet julle hoe wonderlik is dit om dit te kon gedoen het? Hoe God op die ouene vir sy volk gesorg het? Hoe God gemaak het dat sy volk hom kan vertrou en weet dat hy vir hulle sorg? En dis wat ek en jy ook elke dag moet doen. Ons moet elke dag vir God vra om ons te help in ons dag en te vertrou en te weet dat hy vir ons sorg. Nou goed, na die story wat ons nou geluister het, het ek vir julle drie vrae, wat ek wil hê julle moet antwoord. Eerste vraag, waar het Moses die volk van God naartoe gelei? Kan julle onthou, daar waar hulle eintlik nie kon deurgaan nie, maar op die ouende wel kon deurgaan. Waar naartoe het God hulle gelei? Tweede vraag is, wie het hulle achtervolg? Wie het hulle ingejaag? Onthou, die Egiptiese koning, wou op die ouende nie hê dat hulle moet wegtrek nie. En toe wat het toe gebeur? En dan die laaste vraag is, wat het God gedoen terwyl hulle daar op die wal gestaan het? Wat het hy vir hulle gedoen? Wat so wonderwerk het God vir sy mense, die volk van Israel, gedoen? Dit lyk my julle weet, wonderlik. Nou goed julle, kom ons raak rustig net oor hierdie een saak en ons sê vir mekaar, ons moet onthou dat God sorg vir almal. En hy kan enigiets doen. Selfs die grootste see het hy oopgeskuif sodat die volk op droë grond daardeur kon loop. Nou weet julle wat kan julle doen? Gaan probeer dit. Gaan kry 'n groot skottel. Dan vat julle 'n bietjie sand en julle vat grond en gooi dit binne in die skottel. Dan gaan jy na die kraan toe en jy maak die skottel met water vol, maar net so sentimeter bokant die grond wat jy daar binne in gegooi het. En dan sit jy die skottel neer en jy vat jou hande en jy probeer die water weghou sonder dat dit in die middel kom. Probeer dit 'n bietjie. Kyk of jy dit kan regkry. Kry jy dit reg? Is dit maklik? Nee, dis moeilik. Mens kan dit nie regkry nie. Mens kan nie die water van mekaar weghou, weg van die grond af kry nie, nee. Dit loop die hele tyd deur. Nou vat nou die skottel en gooi daai water uit. Dan sit jy dit daar neer
en dan voel je met je vingers op daar die sand en daar die grond. Dit is nat, nee. Dit is nog nat, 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 nat. En hoe lang denk je gaan het vat voor die grond om droog te worden? En dit wijst dan voor ons hoe wonderlijk God was, is toen die water skuif, het die volk van God dier kon loop en hulle dit gedoen op droog grond, sonder dat hulle sandale in die modder vastgesteek het. En dit betekent God is verschrikkelijk wonderlijk. Nou, kom ons raak rustig, ek en jy, kom ons bid, en ons sê vir die Here, baie dankie dat ons weet, hy elke dag ons verzorg. Lieve Here, U het die Israëlieten oor die Rooi See gehelp. Ek weet dat U ook vir my sorg. Dankie dat U vir my lief is. Amen. Dankie maats, dankie dat julle saam met my na hierdie story geluister het, en ons het gepraat oor wonderwerke, en onthou, ons God is groot, en hy sorg vir ons, maak nie saak waar ons gaan nie, en hy sorg elke liewe dag vir ons. Mag julle 'n mooi dag in 'n week hê, en sien julle volgende week.